Is nie 'n Satan wat vrede kan verdra nie. Nes jy nou kom dink ons het vrede. Die koeie sak en die hoenders lê en die weduwees en die wese is versorg. En die munisipale bulle met 2 of 4 pote bly in hulle kampe. Dan is dit asof die duiwel sê tot hier toe en nie verder. En dan kom Kielie hy met sy harige handjie op onbehoorlike plekke. Ek het daai selfde oggend nog hier afgery en ek dacht nog so by myself, dis wonderlik om hier so in vrede. Hey, kyk in die pad met die. Was wonderlik daar. Want dit was een van die kere wat Genis 'n bietjie rus vir sy siel gehad het en nie oor andermans foute geloop en opgee het nie. En Veldsman se donkies bly uit andermans skool uit en toe die ook rus vir sy siel. 'n Vissertjie kom met my daar klaar, want sy het niemand om op jaloers te wees nie. En tot die Portugese gaan naderhand met mekaar begine praat. Ag man, toe gebeur hier 'n ding, 'n lelike ding, skande oor ons. En dit nogal toe Genis so aan die fees was. Daar toe 100 jaar en dit moet nou maar Kitty sien, maar nie te erg nie, ek meen vir Genis glad nie erg nie. Maar soos ek sê, ek ry die oggend hier af en ek sien Veldsmann is met iemand aan het praat. Nee, is iets verkeerd? Nee, ek praat met die vent, maar kry geen woord uit hom uit nie. Ek sê wil jy saamry? Ek gee op. Jy's vroeg vandag. Bok was alweer in die groente nog en koop dit maar by die Portugees. Maar wie is die? Sou nie kon sê nie. Wil jy nou saamry of nie?